Goeiemôre. Wat 'n lieflike dag om jou in te groet. Dit is Vrydag, die 3de April. Dis Goeie Vrydag. En ek groet jou in die naam van Jesus. Baie welkom en hartlik goeiemôre. Die opskrif van my boodskap vanoggend is Goeie Vrydag. Hoekom is dit belangrik? Weet jy wat? Vandag herdenk u en ek die grootste opoffering wat nog ooit in die bestaan van die wêreld gebeur het. Die rede hoekom dit so merkwaardig is, is omdat Jesus ingestaan het vir alle sonde. Jesus is en was perfek met absoluut geen sonde nie. Maar hy het jou sonde en my sonde op hom geneem. En op die kruis, op die heuwel van Golgotha, daarvoor gesterf. Kan u dit besef? Dat Jesus ons so lief gehad het, dat hy swaar gekry het, mishandel was en doodgemaak is, sodat ek en u met God Abba besoen kon word. Daardeur ontvang ons vergifnis, genade en verlossing. Kan u dit sien of kan u dit beleef? Jesus se dood was nie die einde nie, maar dit was die begin van hoop. Aanbid Jesus. Wees dankbaar en kies Jesus as jou verlosser, jou Here en jou redder. Brood en water, 5 minute woordbediening, Pastoor Gary. En ek sê weer, so lief het hy jou gehad, dat hy al jou sondes op hom geneem het. Amen.